Welkom by ons video oor projekhulpbronbenutting en skeduleontwikkeling. Ons sal ondersoek hoe om hulpbronne wat vir aktiwiteite benodig word, te skat en te verseker doeltreffende projekbeplanning en uitvoering. Hierdie proses is noodsaaklik om knelpunte te vermy en projekuitkomste te optimaliseer. Die beraming van hulpbronne behels die identifisering van personeel, materiaal en toerusting wat vir elke aktiwiteit benodig word. Personeel verwys na spanlede en hul vaardighede, terwyl materiale sluit voorrade en toerusting in, omvat gereedskap en tegnologie wat nodig is vir taakvoltooiing. Om hulpbronne te skat, begin deur lys van alle projekaktiwiteite. Bepaal die tipe en hoeveelheid hulpbronne wat vir elke taak benodig word. Konsulterende kundiges kan ramings valideer wat akkuraatheid en betroubaarheid in hulpbrontoewising verseker. Ken hulpbronne toe deur beskikbaarheid en beperkings in ag te neem. Monitor dan gebruik om die nodige aanpassings te maak. Belangrikheid van akkurate skatting, begrotingsbestuur, help met die ontwikkeling van 'n realistiese begroting en die beheer van koste. Skedulering verseker dat hulpbronne beskikbaar is wanneer nodig, wat vertragings voorkom. Projekdoeltreffendheid verbeter algehele projekdoeltreffendheid deur hulpbrontekorte en oorbenutting te voorkom. Ten slotte, akkurate hulpbronberaming is noodsaaklik vir effektiewe projekbestuur. Dit beïnvloed begroting, skedulering en doeltreffendheid en verseker dat projekte betyds en binne begroting voltooi word. Dankie dat jy gekyk het en sterkte met jou projekbeplanningspogings.